10 2 5 5 roll 1. Hallo julle, welkom terug by die tweede episode van Osie Nuus 4. Met die musiek wat sagter word en die kollig wat uitdoof, sê ons baie dankie aan die Revue familie van 2025 en die bestuur, Juffrou van der Walt en meneer Vermeling. Julle is gemaak vir meer. Making me give it. Oh, baby, I can feel the rush of adrenaline. I'm not scared to jump if you want to. Let's just fall in love for the Ossies vier lentedag met blommetjies, omgee en vreugde. Hallo julle. So ons is nou hier so met Nikisha Wilders en Angelique Koetser. So, hoe voel julle oor Lentedag? Dit is baie lekker sover, ja. Dis my gunsteling dag, want dit beteken ek kan elke dag na skool swem in plaas van huiswerk doen. Hoe voel julle dat die leiers vir hulle blommetjies uitdeel hier so by die hek? Dis net so klein bietjie awkward om eerlik te wees, maar dis oulik. Ek dink is eintlik hang af wie vir my gee, maar soms is dit bietjie awkward. Ja. Well, this is a little bit awkward. Okay, baie dankie julle en ons sal julle later weer sien. Okay, dankie. Action. Hallo julle, welkom terug en ons is hier aan die einde. Oh, is this rolling? Hallo julle. Ja. Was my line al weer? Oh, dude. Hallo julle, ons is hier so aan die einde van Omgeweek en Lenteweek. 'n Week vol blomme, pret, gees en blikkies. Geldblikkies. So, ons is hier so met een van ons leerders. Christelie. Nou, Christelie, ons wil baie graag weet, wat is Omgeweek en wat beteken dit vir jou? Omgeweek is waar die skool as geheel saamkom en net teruggee aan leerders wat minder bevoordeel is. En wat dit behels, is ons kom as 'n skool saam en versamel soos geld en kosblikkies bymekaar in en sit dit in 'n koskas vir ons vir die medeleerlinge dit kan gee. Waar is jou gunsteling deel van hierdie week? So, Lentedag, Teedag, B-dag, Brilledag of vandag? Ek sal sê definitief vandag, letterlik, definitief. Hoekom? Want ek voel ons almal kan net lente aantrek en bietjie die gees voel van die lente wat nou inskop. En is ook 'n Vrydag. Definitief. Dankie, Christelie. Dankie Okay. julle. Dankie, Chrissy. Baie geluk aan die leierskomitee van 2026. Onthou, met die das kom daar verantwoordelikheid en uitdagings. Staan sterk en wees lig. Maak 'n kop skuif. Uitteken. Hier by Oosterlig hou ons onsself ook besig met praktiese aktiwiteite in die klas. Ons leer nie net uit handboeke uit nie, maar werk ook hard met ons hande. ASMR. Wat sê ek? Wat sê ek? Ons moet net asemhaal. Hierdie reukie kom bietjie baie sterk deur. Ons het Vicks op die neusies gesmeer. Okay, so kom ons kyk gou na hierdie stukkie wat klaar oopgesny is vir ons. So hier sal julle sien hierdie lop aan die buitekant het 'n verskillende kleur as die een aan die binnekant. So daai is ons renale cortex. En wat's daai ene? Medulla. Ah, sy die renale medulla. En dan sal julle ook sien dit vorm hierdie ronde goedjies hierso. So ons noem daai die renale piramides. En as julle nou mooi naby kyk, sal julle sien daar maak sulke ou streepietjies, né? Nee. So dit is daar waar die nefron lê. Okay. So die nefron se koppie met die Malpighi liggaampie lê hier in die buitekant en dan gaan al die urine hier na die binnekant toe loop en van daar af gaan dit uit na die blaas toe. So dit was nou die niere en ons moet baie dankie vir Juffrou Breitenberg sê vir haar tyd en dat sy ons bietjie meer geleer het en vir julle ook meer kon leer oor die nefron en die nier. Baie dankie, Juffrou. Ja, dankie vir die lewenssessie. Dis my plesier, Jonas. Hallo, ons is hier met Taylor. Benny. En wat se besigheid kom van? Ons kom van HL Incorporated in Benoni. Wow. Hoe is julle hier vandag? We're here to tell you about, the CA designation and the degree and how you can achieve your dreams to becoming a CA. Ja, so ons het vandag oor die accounting industrie, klein bietjie van tax en ook die CA roete vir almal vertel en ek hoop almal het meer inligting uitgevind. Ons het ons besonderhede met almal gedeel om meer vrae te vra en ja. And if you had to give advice to the young children out there, what would you say? I would say that this degree is literally like, a golden ticket. So once you have this degree, the ultimate, you can go into any industry, whether it's accounting, tax, auditing, management accounting, even tech. The world is changing, and this degree is like a token of, taking you into the world. So you can literally take this degree and go wherever you want to. Okay, thank you very much. En as jy enige idees nodig het vir volgende jaar se matriekafskeid, ons het jou. Hallo julle, ons is hier so by die matriekafskeid van 2025. Ons is hier so met Hogan, Dylan, Franna. Ja, ons is nogals baie opgewonde. 5 minutes later. Okay, so ons wil net gou ook hoor. Hulle het nou al genoeg foto's geneem vandag want ons nou al soos amper 6:30. So ek wil nou hoor, is julle wange al seer, opgewonde of wat voel julle? Ja, ek dink ek is klaar vir die dag. My wange begin al kramp. Kramp. Vir die lag, die Nou dat jy smile. 'n bietjie piesang vir daai krampery. Banana! Banana! Nee, dis lekker. Mense dink net ek bloos baie. Jy weet, dit is verskriklik. Ek kan nie meer my wange voel nie. So dis make-up nie net vir die meisies nie, maar make-up ook vir die seuns. Glad nie geheel nie. Ek is net van natuurlik af mooi, jy weet mos. Hier ons is klaar. Joke, joke. So Frans, ons wil nou by jou hoor, waarvoor sien jy die meeste uit vanaand? Julle ken my maar, ek is die ou wat eet in hierdie skool, die nagereg. Hallo julle, ons is met Juffrou Bredenham, die graadhoof van hierdie jaar se matriek. So my juffrou, hierdie is juffrou se kinders en hulle is opgepop en hulle lyk pragtig, maar hoe voel juffrou oor dit? Hierdie graad 12 is regtig kinders naby aan my hart en dit het begin al hier in graad 10, waar ons op graad 10 kamp die eerste keer was en hulle het regtig geword soos kinders van my eie. Ek sien hulle elke dag in skoolklere en vanaand lyk hulle regtig besonder mooi. So baie dankie vir die moeite wat elke graad 12 dan ook gedoen het. Ons sien uit na verskriklike lekker aand. Afsluiting van een hoofstuk, maar definitief die begin van volgende. Seker die begin. Ons is ook opgewonde om met juffrou te praat. Baie dankie. Mama Leeks, ek het dit gemis. Dis okay, ons het jou. Môre paraat. Bokkebraai? Nee. Braai op die blad. Ons doen die Macarena Mambo, daar's meel op die vloer. Die Macarena Mambo. Baie dankie dat julle hier so met ons kom kuier het. Geniet die vakansie en kyk uit vir episode 3 van Osie Nuus 4. #signing out. Geniet jou vakansie. Bye. En ek swaai sy heupe sommer om te sit. Ons doen die Macarena Mambo, daar's meel op die vloer. Die Macarena Mambo, my broer. Ons doen die Macarena Mambo, daar's meel op die vloer.